Met dit wat ek hier sê, bring 'n heel ander dinamika in ons lewe in. Dit beteken ek kan nie meer mense of omstandighede buitekant my blameer vir goed wat in my lewe gebeur nie. Nee, ek moet begin inwaarts kyk. Wat gaan hier aan? Want die buitenste, die fisiese, is net 'n spieëlbeeld van my verbeelding wat oor jare gevorm is. En dis hoekom as ek verstaan, hierdie ding verstaan, gaan my lewe nooit weer dieselfde wees nie. Ek kan nooit weer dieselfde na my lewe kyk en na my optrede nie. As ek verstaan dat alles begin hier binne. Die goddelike vermoë is my verbeelding en alles wat geskep word, begin binne my. Dan, of dit nou my finansies, my gesondheid of verhoudings of wat ook al is, die bron is binne my. Die oorsprong is binne my. So die verantwoordelikheid lê by my. Wat laat ek toe? Waar fokus ek? Waarmee hou ek my besig? In my verbeelding.